Ons gesels oor die kweek van positiwiteit en vandag se tema is vrede deur vertroue. Vanoggend het eers baie rustig begin en toe net besonder wild geraak. Ek het Wilma so goed reggepak vir haar merkwerk waarheen sy moet ry. En ons geslaap in hierdie tyd besonder vroeg saans omdat sy juis so vroeg in die oggend moet ry om die stadsverkeer beter te vang. Anders sit sy ure lank op die pad. En toe sien ek vanoggend 'n WhatsApp van ons buurman wat my laat weet ons motor se ligte brand. Maar dis egter die vorige aand gestuur en ons fone se geluid vir kennisgewings was toe al reeds afgeskakel. Ek skuil toe by die deur uit om te kyk of haar motor nog wel sal aanskakel, maar niks gebeur nie. So dood soos 'n mossie. En toe ons die battery probeer koppel aan die ander motor sin om dit te probeer aansit met kabels, toe wil dit ook nie werk nie. Nou gelukkig kon sy met die ander motor ry, want ek het nie vanoggend 'n afspraak gehad nie. Ek het so 'n oefening wat ek soggens begin doen het en nat gesweet kom ek terug en maak vir my 'n koppie koffie en ek besluit ek gaan hierdie oefening doen terwyl ek rustig my koffie sit en drink en afkoel. En jy neem jouself as dit ware waar as 'n buitestander tydens hierdie oefening. Dit is om jou gedagtes nie op iets spesifiek te laat fokus nie of op 'n verpligting te laat fokus nie. Nou dis 'n baie erkende tegniek om helderheid te fokus te kry. So wat ek nou doen is ek stel my foon se timer in hierdie geval dan nou vir 5 minute. Haal diep asem en drink 'n slukkie koffie en probeer my dwalende gedagtes net laat los. Hou myself as dit ware dop om dit so te stel. En op 'n manier begin ek na my timer van my horlosie kyk, sonder om te dink daaroor. En ek sit so en kyk in gedagte hoe die sekondes een vir een verbygaan en my 5 minute verbyflits. En ek besef met eens, ek gaan nooit weer hierdie 5 minute terugkry nie. En hoeveel van my lewe is nog oor? Nou hoekom hieraan dink? Omdat 'n mens in tye van deurmekaarheid en onsekerheid en goed wat verkeerd loop, soos jou motor wat se battery skielik pap raak en alle goed, ons vrede kan laat steel. En die vraag is, hoeveel van ons lewe se 5 minute het ons alreeds so laat steel of gaan ons so laat steel? In die chaostyd kom profeet Jesaja met 'n belofte dat God dinge weer beter sal laat gaan. Hy sê in Jesaja 26 vers 3 die woorde: Gee aan hulle vrede en voorspoed, Here, want hulle het hulle vertroue op U gestel. Gee aan hulle vrede en voorspoed, Here, want hulle het hulle vertroue op U gestel. Vertroue in God gee vrede en voorspoed. En ons kan op God reken. En in hierdie vertroue vind ek vrede. 5 minute op 'n keer. 1 minuut op 'n keer. Ons lewe is eintlik net 'n aantal minute. So laat ons dit nie mors deur ons vrede te laat steel nie. Kom ons vertrou. Leef geïnspireerd.